goed. Tot. Tiefje. Dus je weet het duister. Dus je weet het plat. Wel, kruiskies. Nee. Ja, dat is kruiskies. Welkom bij van de ochtendse uitzending van kruiskies. Dit is ochtend? Dank je, Carla. Jij, Carla. Carla, ze. Ons het nou gekyk na een klomp goed. Ik ook was begin het eerst. Ons is aan te klomp tot reeks. Sir. Nee. Sir. Survivor. Baie dank je, Carla. Diene. Diene. Survivor Israel. Oorlewe. Ja, dat is oorlewe, nee. Oké. So, ons... Survivor. Dank je. Ons het webblad. Kruiskiets dot. T-P. Stop. Oké. Okay. T-P. T. Maar okay. Dit is cooler, want het is een kruis. T. V. Oké, oké, goed. Lijkt of je het anders op. Oké, so vandaag is ons zo onder die girls, die zo. Ja, girl power. Wow. Ja, en is het toch al lang geleden? Ja, dat was het. Dit voelt zo, ja. Ja, dit voelt zo. Oké, zo. En ons is getrapt, ons is nou al door de paar konings geweest. Ons slechte konings gehad, zien of de goede konings, en van slechte konings. Oh, die zachte konings, die goeie konings. Ja, ja, ja. Je kan het niet zien. Ja. So, vandag is ons gelukkig, want ons het alweer een slechte koning. Ja, nee, niet raar. Dat is niet nee, en dat is nog niet voor die volk van hier nee. Graag mee. Ja. So, die koning zijn naam is koning Sedekia. Fantastisch. Fantastisch. Oké, okay. Koning Sedekia. Sedekia. Hij is niet een goede koning, nie? Was nie. Want hij is gehad met de Heere nie, en hij het nie vir die volk gehelp om die Heere te dien. Hij was lelijk met die mensen. Ja. Hij is precies vol. Oké, okay, hij uitgedoog, hij is groot en sterk, en hij gaan maak oorlog teen. Ha! Nebukadneser. Wie doen is dit? Nebukadneser. Ik kan niet ooit zien. Sorry. Hy gaan maak oorlog teen koning Nebukadneser. Nou die naam moet bekend klink, want onthou jy vir Daniel se drie vriende, Sadrag, Mesach en Abednego? Yes. Ja. Hy was koning daar. Dis onder daai koning wat al daai goed gebeur het en Daniel is daai koning. Oeh. Ja, okay. Okay. Vir die wat nie weet nie. Maar dis 'n groot koning. Dis 'n groot koning uit baie, 'n groot uit 'n groot weermag. Ja. Ja, ek verstaan. So hy het 'n groot weernag, hy het baie geld, dis dis groot ouens hier. En Sedekia is nie klein oukie. En hy gaan maak oorlog. So hy maak, hy het vir 2 jaar oorlog. En en dis nie 'n goeie ding nie, want hoekom het hy so lank uitgehou het, nê, is dat on-Israel, wat op hulle gebly het, was die muur gewees. O, die Great Wall of China. Nee, is nie selfde. O, okay. Selfde plek, nê. Okay, so dit was 'n groot muur, so die muur het uitgehou. Ah. En toe begin die muur af te breek. So toe dit is like dis genoeg. En dan gaan hulle drie keer muur af. Dum. Hulle brand die tempel af, hulle brand onder alles af. Dis chaos, dis chaos. En daar lê alles in vlarding. Very sad. Why? Want Nebukadneser het alles mis min mense. Ja, dat is te sad. So, ons lees in 2 kronieke. 2 kronieke. 3 vers 19. Dit is so cute. Is baie sad. Okay, but, so. Ja, nee. Daarna het hulle die tempel afgebrand. Dis nou Nebukadneser se manne. Ja. Hulle het die muur van Jerusalem afgebreek, daai sterk muur. Al die beste huise afgebrand en alles wat van waarde was, verwoes. Punt. Kom. Daar was amper niks meer oor nie. So dis dat was net mense. Dit was ja, die einde soos hierdie punt. Ja. Dit was not nice, julle. Dit was not nice. Oorlog is net mooi nie. So dit is dit is glad nie lekker nie. So Nehemia is 'n cool ou, so 'n goeie ou, hy's nie weer. Yes. Okay. Oei. So maar hy was nou daar nie, maar iemand gaan sê vir hom. Jy moet kom kyk wat gaan aan hier by ons mense. Daar is dus niks oor nie. Ja, dis net plat. Dis baie sad. En hy gaan toe nee, hy het nie gestukkie hoor. Hy het nie gedink dit gaan so erg wees nie, hoor. Hy het nie. So hy het gedink dit gaan so erg wees nie, so hy toe daar kom, nê. Dis baie erg. Dis sad. Ja, almal dis sad. Kan ek okay. Sê hoe baie gebruik ons die woord sad? So sad. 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 Okay, so. Sad. Maar okay, hy is so vir die Here. So hy besef daar's net een iemand, wel, een God wat hulle kan help. Want die enigste God. En natuurlik, hy gaan heel eers na die Here toe, want hy weet dis waar sy hulp, sy krag en sy wysheid vandaan kom. Slim ou. Slim dude. Slim dude.
Slim dude, slim dude. Okay. Slim dude. Slim dude. Blijkbaar is hy slim. Slim. Okay. So, voor hy gekom het, het hy 70 jaar gestraf gegaan. Oeh, dat is een lang tijd. Ja. En toe kom nie meer aan. Oh, hy het een lang tijd gewacht. So, als naak so, als naak so. En uiteindelijk na 70 jaar, toe gaan hy terug in die hernia. Was hy. Hoe kon hy so lang gewacht? Wat alles gebeur op die Here se tyd. Dat is nie op ons. Dat is waar. So, daar was hoop. Hoop. Daar was hoop. Hoop. Ek gaan nie daar nie. Hoop. Okay. Ons lees dit in Klaagliedere 3:35. Die Here verstoot 'n mens nie vir altyd nie. As hy sleg, betrouwing hy sleg te goed, oor 'n mens se pad gedring het, ontferm hy hom, om jou, want sy liefde is groot. Ah, is groot. Want sy liefde is geen einde nie. Daai. Okay. Daar is nie 'n liedjie van dit nie, maar. Daar is 'n liedjie van, ons moet weet, die Here gee altyd wysheid en krag en sterkte, want daar is 'n liedjie wat sê, my God is so groot, so sterk en so magtig, daar is niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar is niks wat my God nie kan doen. Want het alles gemaakt. Die bergen ja, stop nie daarom. Daar het alles nie. Die see en alle kan. Okay. Beautiful. So, dit is ook al nie hier nie aan hier. Kijk, dit is een berg. Die bergen elkaar. We vieren dat daar. Hi. Is awesome. Okay, nou iemand. Ik heb een pizza laten draaien. Ja. Ja, baie pixelated. Dit is so pixelated, ek kan jy kyk daarna nie. Wow, dit dit is ok, dit het nie gevoelings nie. Goed! Nou ja, so, nier is afgebreek. Die Here gee vir Nehemia en Nehemia, krag. Nehemia, wysheid. Ok, so, die nier is afgebreek en het 'n nier nodig, want wat gebeur is, daar is ook 'n klomp mense daar onbly wat nie in die stad moet wees nie. So die aande, dan kom dat jy stil al die goed weer verder. Ja, ek is jou, is daar. Afgoed, hulle lach. Sonder wat die nieuws vir nog eens sê. So hy het nou die nier opbouw. So sodra dit begin om die nier een bietjie te daal, dan kom daar mense aan dreek het af. So daar is het probleem. Ja, daar is het probleem. Jeremia, hoe kom dit Jeremia? Nehemia. Licht is erop. Ons gaan dit nou doen. So Nehemia. Genesis 6. Gaan ons nie einde doen. So Nehemia gaan sê, Amal, kom nie so, Amal. Amal. Ja, dit beteken, jou boete, jou oom, jou tanden, jou oma, jou hond, Amal. So Amal, moet hier naartoe kom, ons wil een nier bouw, genuchtig. Moet nie so hard wees, maar ek my hoor. Ok, so allemaal is een nier te bouw. Ons is allemaal een nier te bouw. So, hulle gaan slaap tot by die nier, en hulle gaan een nier te bouw. Yeah. Douw. Hulle douw die nier, ne. Hulle douw die nier, in 52 dae. 52 dae. Hulle moes baie masses gehad. 52 dae. 52 dae. Jy is elke keer laat. In 52 dae. In die hele sak. 52 dae. Toe staan die meer. Toe is die mense veilig. Hulle kan begin om weer alles binnen in die stad te herbou. En allemaal is heel kai. So daar in die meer staan. Daarna het ek achterkom het is nodig. Het ek nie vooraan staan. Dit is die mense dat daar afdraas. En allemaal toegestreek. So die meer sê. Moet nie vir hulle bang wees nie, dink aan die Here, groot en baie groot en ontzagwekkend, en veg vir julle broers, en julle seuns, dogters, julle vrouens die reis. So, hy sê, ons gaan nou daar staan, hy het rarig, hy het gebou en aan hand is daar 'n swaard. So as die mense kom, ja, as die mense kom, dan bou hulle, en dan beklui hulle eers, en dan gaan hulle, dan bou hulle verder, en dan kom die mense. Daar mense was epic, ek wil soos hulle wees, hulle is my nuwe rolmodelle. Was? Want dis die hele gesin, so het gebouw en dan beklui hulle eers, en dan bouw hulle verder, so is awesome. Hy voel ook met die swaard. So die Here het nooit daar weergekom. Nee. Die Here het nooit daar weergekom, anders het hy hulle. Ok, so die Here het weergekom van Nehemia en van die rest van die volk. Ok, so vertrouw, altyd op die Here. Vertrouw op die Here, staan achter. Vertrouw op die Here, kyk wat het hy gedoen van Nehemia en Israel. Ja, super. Hier het hy vertrouw op die Here. Yes! Ok, so dan.
Oké, toen is het al stilte. Dan is het stilte. Wie zijn boeken? Boeken. Goed. Het is raar. Kom als je het doeken. Goed. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, Rechters, Rijk. Eén Samuel, twee Samuel, één konings, twee konings, één kronieke, twee kronieke. Esther. Jo. Esra. Nehemia. Esther. Job. De Salens. Hooglied. Nee, is die spreker nie. Prediker. De Salens. Spreker. Prediker. Hooglied. Daniel, Sia, Joh. Alle anderen, dan beginnen ze bij Matthias. Marcus, Lucas, Johannes. En ons is baie gelijk, nie. Maar ja. Is die handelinge dan nie? Is Romeine of ander? Was die Bijbel? Ja, so ons sal nog werk aan Daniel. Ja. So ja, so nou, ons het nou gedoen van Nehemia. Nou gaan ons doen Transformation. Wat sê ek nou altyd? Transition. Ons is die Transformers. Ons is Transformation dan. Transition! Blablabla. Transition! Alright, okay. Alright, en 1, 2, en 3, nou toering, som! Som! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19! Ons kan nie! 19, 11! En toch is het 30 secondes! Ja, wat ek ook weet! 25! 26! Ons kan verder nie! 27! Nee, kan wel. 28! 30! Ons kan nie, want die dit pas net so meer in die camera nie. Ja, die tafel is net so groot! Die tafel is net so groot! Dis bo dit punt daai. Ja. Ons die toering! Yay! Oké, dit is klaar die punt en dan kan ons kijken. Ja. Ach, right. Toch. Oké, kom ons groet. Ja. Waai allemaal! Waai allemaal! Dit is daar ouwe. Waai allemaal, groet mooi, is op die baie maaikies.